Dit is die oggend na die photoshoot. Hierdie is ouma Anet se 90ste birthday bash. Jy weet, as die grasbanke uit is, things are gonna go down. Hier sit 'n bietjie van die familie. Hier is die kids house. Dis Lente en Eva se hokkie. Kom ons kyk wie sit hier binne. Ooh, hier is twee dogtertjies hier binne. Hallo, hallo. Kids corner. Tafel lyk stunning. Kom ek wys julle gou hierso al die tafels. Elke familielid of gesin kon 'n tafel opmaak. En hierdie een lyk super cool. Oom Robert met sy unieke groetmetode. Maar oom, skud hom so. Oom is op die home video's. Almal berei hulle tafels voor. Looking good. Hierdie man lyk snazzy. Sit hom daar. Mamma se tafels hier. Hierdie drie gaan onthou, die vier gaan daar op die tafel. 'n Paar ou foto's van vorige photoshoots. Look at that. Papa and mama looking good. Breakfast done and dusted. Was heerlik. Is nog familielede wat aangetrek moet word. En die kleintjies word hier aangetrek. Kom ons kyk wat gaan aan. So hierdie is nou behind the scenes van die Venters familie. Dankie, standjies. Sê hallo papa. Yeah, but there was one on the table and we left it there, I think. Well, let me go back to the house. Looking good, sister. Nou dat ons hier by die plot is, kom ek wys julle sommer 'n bietjie hoe lyk die setup hierso. Hier het ons 'n paar karre wat daar staan. Dis die caddy. Oupa se G-Wagon. Oupa se Buslapa. Over there is oom Josh en tannie Wiekie se huis. Hulle nuwe huis. It's very good. Very nice. Kom ek wys julle eintlik gou hoe lyk dit daar. Wat gaan hier? Môre, môre. Beautiful. Very nice. What? I don't think she has white ones. Hello. Very nice. Just showing off the new home. Ja, net so voorsmaakie van die Benekes in die huis. Looking beautiful. Amper soos ek en my nuwe haircut. Daar is die birthday girl. Ouma Anet. Reg vir 'n jol. Sy is 'n champ want sy recover nog van 'n groot rugoperasie. But she's standing strong. Easy birthday girl. Castle corner over here. Castle corner. It's about how far is Kuruman from here? There's 'n paar muggies in hierdie drink, to be honest. It's 'n bietjie gross. Okay, kom ek vat julle vir 'n toer. Kom ons kyk wie's almal hierso. Wat is die tema hierso? Dis ouma se stokperdjies, soos lees en swem en Ooh, very nice. Vakansie hou. Ja, maar hierdie ene. Ek gaan nou nie maak of ek weet presies wat die theme van elke tafel is nie, maar dit lyk baie stunning. Hier het ons nog 'n paar lekker oulike dinge. Dan hierdie is 'n baie cool tafel. Ouma het van reis en vakansie gehou, soos julle kan sien. Check net hierdie amazing koek. Niks minder verwag vir 'n 90-jarige koek nie. En daar lê ouma in al haar glorie. Babietjie, jong meisie. Kyk net hierdie lekker cupcakes. Wow. Beautiful. So julle het nie 'n jag nie, né? Nee. Ja, ek het gister met my buffelman gepraat. O ja, jy het sê. Lente en Eva is weer matchy matchy vandag. Fit check, looking good. Ek gaan. Dis jou niggies. Dis baie dappertjies. So dapper lyk tussen al hierdie. Ewige. Looking good. Rebecca, like julle. Lente het 'n jol met al die maatjies. Sy het daai nommer 1 ballon geklaim vir haarself. We got two. Small and big. As small as the lucky. I think let me quickly go get the chair. Lente! Lente baba! Kom nou papa. Ek weet nou nie presies wie is Petra Wallace nie, maar daai is definitief nie Petra Wallace nie. Daai is ouma Net. Dit is min dat die hele familie so rondom 'n tafel sit. So kom ek stel julle gou voor, daar is Josh. Josh Beneke, daar is oupa Dion. Daar is Shwari, Evan, Tannie Maddie, Mama, Tannie Vicky. Ek kan sien hy moes uit. En daar is ouma, die fotograaf. En hierdie is my biertjie. Full house hierso. Maak nou reg vir die formaliteite. Dit is hierso. Vicky. Ek en Maddie. Cute, hè? Check vir wikkels. Dis ou cute, ja. Baie baie welkom almal. Yes, like is vir ons so amazing om almal hier te hê, al die susters wat nog met ons is en ons was altyd baie lief vir ma. Ons is baie baie trots op altyd ma se liefde. Dit was so goed gedoen het en mag daar nie derde wees. Ja, en dan wil ek net sê, yes, julle almal, hierdie wat hier vandag gebeur, dis hoekom ons wil hê julle moet nie emigreer nie. Dis so lekker om al die familie te hê, saam te hê. Met mekaar te geniet en te enjoy. En ja, dan vir my twee sissies wat nog hier is, die rede hoekom ek die speech doen, hulle is Frida is wel ouer as ek en Annelien, maar ek is nog steeds die mooiste. Hulle het vir my gevra om die speech te doen, dat dit goed lyk. En ja, maar ons doen 'n toast op ma. En ja, nog deur 'n operasie is meer gegaan, ons baie trots op ma. Geliefdes en dierbares, ek klink allemaal so in die kerk aan die kant. Maar baie welkom almal. En waar is Boeksie? Boeks. Isn't she lovely? Ja. Isn't she lovely? Maar die beste skoonma wat ek in my lewe kon hê is ma. Maar daar is 'n grappie. Ek gaan dit op betaal. Moenie die laaste keer ma se 80ste my stil maak nie. Daar is 'n ou sy naam is Unbelievable. What is your name? My name is Unbelievable. En so het hy groot geword as 'n kind met die snaakse naam van Unbelievable. En toe hy trou hy, toe hy nou groot is, toe sê hulle by 'n partytjie, what is your name? Unbelievable. En hy is so moeg geraak vir die naam. En toe trou hy en eendag gesê met sy vrou toe hy siek word, moenie op my grafskrif skryf, Here is unbelievable. Hy skryf hulle, here lie a man who came home every day 5 o'clock. Hy is in Engels gewees, hy kan nie presies. Elke dag 5 uur huis toe kom, hy kinders gewas. Hy het nooit in die kroeg gelê nie. En hy wil nou nie sy vrou moet skryf sy naam is unbelievable nie. Lees die mense dit dan sê hulle unbelievable. Ek wil vandag sê, ma is unbelievable. Ek wil net spesiaal vir Dion en Annelien sê dankie dat hulle hierdie plek beskikbaar gestel het en so pragtig gemaak het buite en binne. Ek waardeer dit baie. En dan my kleinkinders, almal van hulle wat hier is, elke ene, Dion het daar gesê, Iemand gesê Anet hulle het ver gekom. Chris het hier op die nippertjie gekom. Chris waardeer dit baie. En die klomp agterkleinkindertjies, ek weet nie meer hoeveel is hulle nie. 15. Maar hulle is die pragtigste goedjies en hulle het sulke vele talente. Ek is baie lief vir hulle. My drie susters, dat julle hier kan wees, is vir my ook 'n wonderwerk. Want ons het elkeen, wil dan nou miskien nie so erg nie, maar ons drie deur die waters gegaan, saam met ou swaar Frans, en dat ons almal hier kan wees. En dan Passie se kinders, julle weet nie hoe waardeer ek het dat julle al die pad gekom het om hier te wees saam met my. En ek sal dit nooit vergeet nie. En ek is lief vir julle almal. Dankie ook vir die wat my in die hospitaal besoek het en al die liefde en omgee wat ek van julle almal kry. Dan vir Bill en Nelly. Hulle is ook al familie. Dat hulle hier so is. Hulle het my so ondersteun ook in die hospitaal, by die huis gekom en ek waardeer alles. Nou ja, as daar nou nog iemand wat ek uitgelaat het. Julle almal is onder een kom. Baie dankie weer vir wat julle kinders hier verrig het. Dit is ongelooflik mooi. En ek wil vir Liesel ook spesiaal bedank vir die pragtige koek en cupcakes wat sy gemaak het. Dis ongelooflik mooi. Baie dankie, een en elkeen. Ek is lief vir elkeen wat hier is. Ek waardeer julle. Lang mag sy lewe. Lang mag sy lewe. El Gloria, El Gloria. Daar skep my vroutjie vir my 'n lekker bord kos. Baie honger. Nou. Ooh, dankie my liefie. Dis net starters. Lente het net wakker geword. Sy lyk so 'n bietjie deur die blare, maar sy love haar wortelkoek. Oeh, mama. Hoe kry jy Roma? Die kinders. Die kinders. As jy vir skep ekstra dan bring jy dit vir my. Ek kan 'n bietjie water hê en dan werk jy weer of 'n slukkie wyn. Wyn. Fototyd, fototyd.